Vanoggend is 2 Kronieke 20 van vers 1 tot 30, is een baie lang gedeelte, ons gaan dit nie nou lees nie, ek gaan dit in die boodskap, gaan ek dit opbreek en gaan ek dit lees en op die skerm sit, soos wat die boodskap volg. Ek gaan ook eerst een paar goed inleidend sê, voor ek daarby uitkom. Maar kom ons sluit in die oë en bid ons saam. Hemelse Vader, ons wil in hierdie ochtend vir u kom aanbid as die levende Here. U wat by ons is, in ons is. U wat daar is waar u kinders u aanbid. Maar u is ook in die hemel, daar waar die engele u toesing, heilig, heilig, heilig. Ons aanbid u. U wat onsienlik is, te ver, te groot vir ons verstand, Here. U almag, u grootheid, u heiligheid, u liefde, u genade, ja Here, al u karaktereienskappe is vir ons te veel. Ons kan het nie omvat nie, ons kan het nie begryp nie, ons kan u net aanbid. Dankie dat u jouself in die woord aan ons openbaar, dat ons u kan leer ken. En so kom staan ons ook voor u in die begin van hierdie jaar, Here, as 'n gemeente. Ons kyk op na u. Vader, ons bly ons afhanklikheid van u en ons wil ook bid waar ons nou na u woord gaan oopmaak, u woord wat geïnspireer is deur die Gees van God, dat u ook deur daardie woord, deur die Gees ook tot ons harte sal spreek. Praat u met ons, Here, ook deur die woord. Ons bid dit om u naam se wil. Amen. Twintig, 23, soos ek gesê het, het reeds met 'n vaart afgeskop en ons is maar nog in die begin van die jaar. Ons weet nie wat in 2023 voorlê nie, behalwe dat daar uitdagings, geleenthede en probleme en krisisse op ons wag wat ons nie ken nie. En waarvoor ons dalk ook nie eers voorberei is nie. As ons net so bietjie terugkyk, 2018, 'n insinking in die boubedryf en die finansies, 2019, se landswye droogte, soos wat Namibia min beleef het al, die COVID-pandemie in 2020 en 2021, wat allemaal ontwrig het en ook dood en hartseer gebring het. Dit lê nog vlak in ons geheue. Wat wag, weet ons nie. Ons weet wel dat ons voor keuses te staan gaan kom en ons sal moet kies. Sommer as jy uitstap, vanoggend voor die kerk toe gekom het, keuse, ek gaan kerk toe kom, of ek bly by die huis. So gaan ons keuses hê die hele jaar deur, links of regs, wat gaan ek kies? Soms is dit maklik om te kies, en soms is dit nie maklik om te kies nie. Soms is dit moeilik, want daar staan in Spreuke 4 vers 12, daar is 'n pad wat vir 'n mens reg lyk, maar het eindig by die paai na die dood. Die 53 vertaling, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is die weë van die dood. So dit lyk vir jou reg, dit lyk soos die pad wat jy wil vat, maar dit is 'n verkeerde pad. Verkeerde pad. En soms word die gevolge van ons keuses eers na 'n tyd sigbaar. Eers baie later. Soms sien 'n mens eers na 'n leeftyd. Spreuke digter sê, die pad van 'n regverdige is soos die helder oggendlig. Dit verhelder geleidelik tot die volle dag. Keuses wat regverdiges maak, wat met God wandel, oor tyd word dit al hoe helder en duideliker, tot jy kan sien, sjoeg, dit was van God. Die weg van goddeloses is soos die donker. Hulle weet nie waaroor hulle gaan struikel nie. Maar in 'n sin geld dit ook vir gelowiges wat doelbewus verkeerde keuses maak. Die Here bring hulle weer terug, maar soms hard. Maar as gelowiges is daar altyd vir ons twee paaie. Dit is om die Here te raadpleeg en om te vertrou of om die Here nie te raadpleeg nie en ons eie kop te volg en dus die Here nie te vertrou nie. Dit daarmee gaan ons gekonfronteer word. Gaan ek die pad kies waarvan Dawid getuig, Dawid sê, u wys my die pad van die lewe, oorvloedige vreugde in u teenwoordigheid. Of gaan ek my eie kop volg en my eie pad volg? As ons deur die boeke 1 en 2 Konings en 1 en 2 Kronieke blaai, loop dit soos 'n refrein. Koning so en so het die Here geraadpleeg. Of 'n profeet wat 'n koning aanspreek, hoekom het jy nie die Here geraadpleeg nie? Nou gaan dit en dit gebeur. Loop soos 'n refrein.
In die Bijbel bevind konings en gelowiges hulle altijd op een van twee weer, afhangende daarvan of hulle die Here vertrouwen en hom geraadpleeg het en of hulle hulle eie kop gevolg het. Ek wil in die jare een dringende oproep aan u rug en elkeen van u. Raadpleeg die Here in alles wat jy doen. Voor mijn seun nou teruggestel in Boos, toe ek vir hom gesê, hy het nou klaar gestudeer, raadpleeg die Here in klein dingetjies, in alles. Dr. François Kaar het verlede Sondag en gedurende die week van gebed ons as een gemeente opgeroep tot een intieme wandel met God, om voor die Here sy aangesig te lewe en om hom sodoende in alles te raadpleeg. Doe nie dit, soos hier sit, doe nie dit. Ga nie dit in die nieuwe jaar doen. Raadpleeg die Here in alles wat hy doen of volg hy maklik in jou kop. Of sê, daar is een plek vir die kerk, vir godsdienst, ek sit in die kerk, en dan, as ek uit buiten kom, dan maak ek my eie besluite. Dit het gewoonlik katastrofiese gevolge, al vat het baie lank. Volgend gaan ons kyk wat het beteken om keuses te maak, nadat jy die Here geraadpleeg het. Om keuses te maak, nadat jy die Here geraadpleeg het. Volgend gaan ons kers opsteek, by koning Josafat van Juda. Koning oor Juda van ongeveer 873 tot 848 voor Christus. Hy was een van die min godvreesende konings van Juda wat die Here geraadpleeg het. Ons gaan by hom leer wat het beteken om die Here te raadpleeg. En daarvoor gaan ons saam lees in 2 Kronieke 20 uit en ons teks of ons thema is dan ook vers 12. Ons self weet nie wat om te doen nie, maar op U is ons oe gerig. Gaan nou daarby uitkom. Voor ons die tekst lees, net, jy kan maar die Bybel so lang daar oopmaak, voordat ons hierdie aangrypende verhaal lees, eers agtergronds inligting. Koning Josafat was die seun van koning Asa, wat die Here vir die langste tyd van sy bewind getrou gedien het. En koning Asa het in die begin van sy bediene, van sy bewind as koning, het 'n oormag Kusite, 'n miljoen manne om aangeval, en hy het by die Here om hulp gesmeek en die Here het uitkoms gegee. Josafat was 'n klein seentjie. Hy sou dit verseker onthou het. En in 2 Kronieke 18 lees ons dat Josafat dwaas opgetree het. En hy het saam met die goddeloos en koning Agab in oorlog opgetrek in die Arameërs. Agab sterf. En dan kom die siener Jehu na koning Josafat en kondig die oordeel oor hom aan omdat hy saam met koning Agab opgetree het. En dan sê die siener Jehu vir hom, is nog nie ons tekst nie, die siener Jehu, seun van Genani, het uitgegaan en in sy gesig vir koning Josafat gesê, moes jy nou die goddelose help en die wat die Here haat lief het. Om hierdie rede sal 'n oordeel uit toren van die Here af teen jou losbreek. Geweldig. Die oordeel waarvan jy praat is die bedreiging waarvan ons gaan lees in ons tekstgedeelte. As ons dit lees, besef, dis die oordeel waarvan die Here gepraat het. Hoe dat 'n oormag Josafat aangeval het. Maar die siener het vir Jehu ook bemoedig. In 2 Konings 19:3 sê die siener vir hom, toch is daar by jou goeie dinge gevind, want jy het die Asheras uit die land uitgeroei en jou hart daarop gerig om God te soek. Die Here sien dit ook by jou raak. So na Jehu se oordeelsaankondiging en bemoediging lees ons in 2 Kronieke 19 vers 4, dat Josafat van die syde in Berseba tot in die noorde die inwoners van Juda laat terugdraai. Toe is hy bes gedoen om die inwoners terug te kry by die Here. En dan aangrypend, dit is 'n tekst wat ek dink nogals geld, wat ons maar hier moet lees in Namibië en ook in Suid-Afrika, lees ons aan die einde van 2 Kronieke 19, hoe dat Josafat die regstelsel in die land Juda hervorm het, en godvreesende priesters, leviete en familiehoofde aangesteld as regters, uit eerbied vir God, en vir hulle gevra het om onpartydig, sonder onreg en korrupsie, reg te laat geskied in alle regsake. En nadat hy die regstelsel hervorm het, kom hy skielik voor die grootste uitdaging en krisis en toets van sy koningskap te staan. Na die goeie dinge wat hy gedoen het, was die oordeelsaankondiging wat die Here het gesê het, kom, op die punt om in vervulling te gaan. En as jy die regte dinge doen, sal God jou baie keer toets om te sien of dit waar van jou hart is. En dan lees ons, 2 Kronieke 20, begin ons met ons tekstgedeelte. 'N tyd daarna het die Moabiete en Ammoniete en saam met hulle van die Meuniete teen Josafat opgetrek om oorlog te voer. Mense het gekom en Josafat ingelig. 'N groot menigte trek teen u op van ander kant die see, van Aram se kant af.
Kijk, hulle is al bij Gaza son Tamar. Gaza son Tamar is Engedi. Ons lees nou weer verder. Skielik het hierdie jong koning voor een geweldige oormag te staan gekomen. Moab en Ammon, gaan nou vir jou kaart wees, was twee lande oost van die Dooie See en Jordaan rivier. En die Meenite was van Arabische afkomst, hulle was van die Seerberge suid van Jude. Hulle kon ook in Edom geblei het. Moab het tot onlangs nog belasting betaald aan die koning Agab. En so het wil lyk of die Moabiete in beheer van die alliantie was. En wanneer Josafat die nuus kry, is die menigte soldaten reeds bij Gaza son Tamar. En dit is in Gedi langs die Dooie See. Vandaag een gewilde toeristenbestemming. Dit was so 50 kilometer van Jerusalem af. Als je die pad van Tekoa woestijn so vat, hulle was dus bitter nabij. Daar is een kaart, misschien moet ik die volgende opzet. Daar kan je zien, daar is Engedi, daar is Moab, en daar is Jerusalem. So het is baie nabij geweest. En daar is die pas van Narcissus of die bloeiselpas, waarvan ons ook gaan lees. So hulle was daar geweest, 50 kilometer van Jerusalem af, toe Josafat hier die nuus kry. En wat doen die jong Josafat toe die Here se oordeels aankondiging in vervulling gaan en sy koninkryk skielik uitwissing in die gesigte sig staan? Een geweldige oormag. Ons lees van vers 3 tot 4. Josafat was bang en hij was vastbesloten om die Here te raadpleeg. Hij was vastbesloten om die Here te raadpleeg. Hij het 'n vasdag uitgeroep oor die hele Juda. Juda het toe bijeengekom om bij die Here hulp te zoeken. Ja, uit al die dorpen van Juda het hulle gekom om die Here te zoeken. Hij was vastbesloten om die Here te raadpleeg. Juda, ag Josafat, raadpleeg dadelijk die Here en maak nie dadelijk eie plannen of gaan naar ander konings of naar ander nasies en sê, kom jy help my nie. Hy raadpleeg dadelijk die Here. Hy het geleer by sy pa, toe die kassiete om bedreig het. Kom ons leer by Josafat wat in sy lewe die Here altijd eers geraadpleeg het, as hy nie raad gehad het nie. Interessant, hy het saam met Agab opgetrek, teen die Arameers wat hy nie moes gedoen het nie. Maar interessant wat hy vir Agab gesê het, voordat hy opgetrek het saam met hom, hy het gesê, raadpleeg net eers die woord van die Here. Maar toe het hy nie geluister nie, maar nog steeds saam met hom opgetrek. En die woorden van Jehu, in 2 Kronieke 19 vers 3, jou hart, jy het jou hart daarop gerig om God te zoeken. En dit, hier vanaf kan een mens sien, Josafat raadpleeg altijd die Here. Maar hy raadpleeg nie alleen die Here nie, hy roep een vasdag uit vir die hele volk in Juda. Hy sê, hierdie is te groot vir my. Ek moet die gemeente bij elkaar krijgen. Ek moet die hele land bij elkaar krijgen. Die hele volk. Om bij elkaar te komen in Jerusalem, in die voorhof van die tempel, allemaal wat kon komen. Die vast wijs op absolute toewijding en ernst waarmee die koning en zijn volk die Here gesoek het. En dan in 2 Kronieke 20 vers 5 tot 12 volg daar een aangrijpende gebed waar die koning staan en samen met die hele volk wat in nood is, bid hy tot God. En dan lees ons. Josafat het in die bijeenkomst van Juda en Jerusalem in die huis van die Here voor die nieuwe binnenplein gestaan en gesê, Here God van ons voorouders, is U nie een God wat in die hemel is nie? U heers oor al die koninkryke van die nasies. In U hand is kracht en mag en niemand kan teen U stand hou. Is dit nie U, ons God, wat die inwoners van hierdie land voor U volk Israel uitgedryf het en dit verewig aan die nageslag van U vriend Abraham gegee het nie? Hulle het daarin gaan woon en vir u daar een heiligdom tot eer van die naam gebouw en gesê, as daar onheil oor ons kom, die swaard, oordeel, wat hy so pas beleef, pestsiekte, hongersnood, sal ons voor hierdie huis, voor u gaan staan, omdat u naam in hierdie huis is. En omdat ons in ons nood na u om hulp roep, sal u hoor en red. Maar nou, hier is die mense van Ammon, Moab en die Seerberge, die Meenite. Eet Israel toe hulle uit Egypte land op pad was nie toegelaat om na by hulle te kom nie. Ja, Israel het van hulle af weggedraai en hulle nie vernietig nie. En kyk hoe vergoed hulle ons. Hulle kom en verdryf ons uit die eiendom wat U aan ons as besitting gegee het. Ons God
sal u hulle dan nie oordeel nie. Want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons optrek teen te staan nie. Ons self weet nie wat om te doen nie, maar op u is ons oë gerig. Aangrypend, aangrypend. Ons weet nie wat om te doen nie, maar op u is ons oë gerig. Hierdie gebed van Josafat val uit een in hele paar dele. Die eerste is Josafat roep die Here aan as die levende God van sy voorvaders die God van die verbond, vriend Abraham. So ook ons God, die Vader van Jesus Christus. Josafat roep die Here aan as die soewereine, almagtige God in die hemel wat heers en regeer oor alle nasies en koninkryke vandag nog. Hy is in beheer. Niks is buite beheer nie. Josafat roep die Here aan as die God wat in die geskiedenis kragtig gewerk het en die beloofde land aan sy volk gegee het as sy eiendom en bemoeienis maak met volke en nasies en mense wat syne is. Josafat roep die Here aan as die God wat gebedsbeloftes vir sy volk in die tempel aan Salomo gegee het. Hy het die beloftes vir hulle gegee. Hy gee vir ons ook beloftes. En dan bid hy amper woordeliks Godse belofte aan Salomo met die inwijding van die tempel. Ek gaan vinnig daarna kyk. 2 Kronieke 7 vers 12 lees ons. Ons het nou gelees Josafat sy gebed, maar as ons gaan kyk wat Salomo gebid het, dan sien ons dit stem omtrent 100% daarmee ooreen. Ons lees in 2 Kronieke 7 12 tot 15. Toe verskyn die Here in die nag aan Salomo en sê vir hom: "Ek het jou gebed gehoor en hierdie plek vir my gekies as 'n tempel vir offers. As ek die hemelruim sluit sodat daar geen reën is nie, of as ek die koringkrieke opdrag gee om die land kaal te vreet, of as ek 'n pestsiekte onder my volk loslaat, en my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my teenwoordigheid opsoek en terugdraai van hulle verkeerde paaie, sal ek self uit die hemel hulle hoor. Ek sal hulle sonde vergewe en hulle land genees. My oë sal nou oop wees en my ore sal aandagtig luister na gebede uit hierdie plek." En Josafat bid daardie beloftes. En dan die vyfde punt, Josafat roep die Here aan en lê die volk se krisis van moontlike uitwissing deur ander nasies volledig voor die Here se voete neer. Hy kom en vat sy probleem, hierdie krisis, en hy sê: "Here, hier is dit. Hier is dit. Gee dit vir u." En dan die sesde plek, Josafat roep die Here aan en bely die volk se absolute onmag en die Here se absolute almag. Hy sê: "Here, ons weet nie wat om te doen nie. Ons het nie die krag nie. Ons is radeloos en kragteloos, ons staan voor u." Vir my is vers 12 en 13 die kernverse van hierdie teksgedeelte. Ons God sal u hulle dan nie oordeel nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menigte teen te staan nie. Ons self weet nie wat om te doen nie, maar op u is ons oë gerig. En die hele Juda, kleuters, vrouens, kinders, al die mans, allemaal voor die Here gestaan. In hulle onmag, verslaandheid, hulpeloosheid en radeloosheid staan koning Josafat en die volk in absolute afhanklikheid voor God. Dis waar die Here ons wil hê. Maar hoe baie doen ons dit? As individu, as gesin, as gemeente. Dis waar die Here ons wil hê, in absolute afhanklikheid van wie ons onmag met vertroue op God se absolute almag. Dit wat die afgelope paar jaar gebeur het, het vir ons gewys, ons is glad nie in beheer nie. Soos in glad nie. Die Here kan nou kom en hy kan 'n krisis stuur, erger as die ekonomiese ineenstorting, erger as die landwyde droogte, erger as COVID. Dis vir hom, hy maak net so, dan sit daar. En ons het gedink, ons is in beheer, ons weet, ons moet net dit en dit doen. Hy trek die mat onder ons voete uit in 'n oomblik as hy wil. So ons moet weet, ons is afhanklik van hom. Het Jesus nie gesê, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want in hulle word die koninkryk van die hemel? Dit is waar van hierdie lewe en die lewe wat kom. Jy is volledig afhanklik van God. Die dag as hulle jou in 'n kus sit, van wie jy is afhanklik? Van God en van hom alleen. Dit is ook waar van alles wat op ons wag in 2023, in elke probleem in u lewe, u is afhanklik van God. Ek kan nie vir u sê dat God dit en dat sal doen as u na hom toe gaan nie, want ek is nie God nie.
Maar ek kan vir u sê, dat is een absolute afhankelijkheid na God toe gaan met die probleme, dat hy verseker, ag sal gee op jou gebede en sal luister en sal optree en jou sal antwoord. Maar dan moet ons bid. Ons self weet nie wat om te doen nie, maar op u is ons oë gerig. Hoe ons sê, so maklik ek weet, ek ken. En ons is vol van onsself. En ons weet nie, eindelijk weet ons niks en is ons niks. As ek en u so bid met hart en siel in ons hele wese, dan bring dit die lewende God van die hemel in beweging. Bring hom in beweging. En dit is ook wat daardie dag in Jerusalem gebeur, die lewende Here het gehoor en het ingegryp. En die Here se ingryping en uitkomst word aangrypend beskryf. Ons lees verder, 2 Kronieke 20 vanaf vers 14 tot 15. Jahasiel, seun van Zacharia, seun van Benaja, seun van Jeel, seun van Matania, Leviet uit die nageslag van Asaf, oor hom met die gees van die Here midde in die bijeenkomst gekom, en hy het gesê, luister mooi, die hele Juda, inwoners van Jerusalem, en u koning Josafat, so sê die Here vir julle, julle moet nie bang wees, of julle laat afskrik, deur hierdie groot menigte nie, want dit is nie julle geveg nie, maar Godse. Julle moet nie bang wees nie. Hierdie geveg is nou nie meer julle geveg nie. Dit is nou Godse. Nou tree die Here toe tot die gebedsbijeenkomst. Deur sy gees te laat kom oor die Leviet Jahasiel. Hy is nie 'n profeet nie, maar hy word binne oomblikke 'n profeet deur die gees van die Here wat oor hom kom. En die Here praat deur hom met die volk en met die koning. Moenie vrees nie. Moenie bang wees vir die groot menigte nie. Vrees my, vrees vir God. Hierdie geveg is nou my geveg. Wat is jou probleem? Wat is jou krisis? Het kan mos nou enigiets wees soos jy vanoggend hier sit. Letterlik enigiets. Gesin, familie, vrou, kinders, skool, enigiets. Het kan enigiets wees. Wat wag op jou in 2023? Of wat hang oor jou soos 'n donker wolk terwyl jy hier sit? Dalk sê jy, dominee, maar ek wag nie vir dit wat gaan kom nie. Ek is reeds in dit. Ek is reeds daar. Ek worstel reeds daarmee. Wat ook al, moenie vrees en moenie bang wees nie, want hoekom nie, dit gaan in elk geval niks help nie. As jy jou bekommer, help het niks. Dit laat jou net slecht slaap, maak jou depressief, help niks. Daar kom die ongelooflike uitkomst van die Here vir sy volk, wat saam in die tempel sy aangesig soek. Dis nie hele geveg nie, maar Godse. Die koning en die volk van Juda moet nou hoor by die Almagtige van die heelal, omdat hulle geveg, hulle probleem, hulle nood vir God gegee het, is dit nie meer hulle geveg nie. Is nie meer hulle probleem nie, is nie meer hulle nood nie. Van nou af sal hy die lewende Here dit verder hanteer. Hy gaan veg. Hierdie geveg is nou nie langer hulle geveg nie, dis my geveg. Dit is soos 'n ou boet wat 'n matriek is, wat vir sy klein boetie in graad 1 sê, staan terug, nadat die boelies in graad 4 hom gedreig het, en afknou, sê hy, staan terug, ek sal hulle nou uitsorteer. Hulle is nie van nou af meer jou probleem nie, van nou af is ek hulle probleem. Dit is wat die Here doen, sê, staan terug, staan jy nou net terug, kom ek vorentoe, sal ek het hanteer. Hierdie woorde is die woorde wat elke kind van God wil hoor. Jou geveg, jou probleem, jou krisis is nie meer jou verantwoordelikheid nie, dis nou myne, want jy het dit vir my gegee. Maar ons gee dit nie vir die Here nie. Ons doen nie. Ons doen nie. Ons bid, gee ons dit vir hom. As ek opstaan, dan vat ek dit weer. Dan volg die opdrag van die Here deur Jahasiel oor wat die volk te doen staan. Nou is dit moeilik. Trek môre af teen hulle uit. Kyk, hulle gaan met die opdragte van Assis. Dis die bloeiselpas. Opkom. En julle sal hulle by die eindpunt van die dal voor die Heer jou woestyn aantref. Dis dan seker so wat 30, 40 kilometer. Julle hoef nie in hierdie geval te veg nie. Julle hoef nie te veg nie, julle moet optrek. Neem stelling in. Juda en Jerusalem, staan en aanskou dan die verlossing deur die Here wat met julle is. Staan en aanskou die verlossing deur die Here wat met julle is. Dis klaar by julle.
Moet nie bang wees nie en moet julle nie laat afskrik nie. Trek môre toe hulle uit en die Here sal met julle wees. Trek hulle tegemoet. Julle hoef nie te veg nie. Neem net posisie in. Kyk na die verlossing van die Here wat reeds met julle is. Soms moet ons meer doen, soms moet ons minder doen. Hulle moes optrek, asof hulle gaan veg en oorlog maak en net posisie inneem en aanskou die Here hulle vyande gaan verslaan. Nou dit is mooi as jy dit lees en jy kan uit en uit lees, maar as jy in die situasie is en die Here sê trek op, want wie kom hier aan? Wie kom aan? Dis 'n oormag soldate en jy trek op. Hoekom? Omdat die Here so gesê het. Geliefdes, dit verg geloof in God se almag om 'n saak in sy hande te gee en dit daar te los. Ons lees verder in 2 Kronieke 20 van vers 18. Toe kniel Josafat met sy gesig na die grond. Die hele Juda en die inwoners van Jerusalem het voor die Here neergeval om voor die Here in aanbidding te buig. Die Leviete uit die nageslag van Kehat en die nageslag van Korach het opgestaan om die Here, die God van Israel, met baie harde stemme te loof. Hulle het vroeg die oggend opgestaan en uitgetrek na die woestyn van Tekoa. Terwyl hulle uittrek, het Josafat gaan staan en gesê, luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem. Vertrou op die Here julle God, dan bly julle behoue. Vertrou op sy profete, dan behaal julle sukses. Hier was sy toets. Hy moes vir die volk sê, kom, nou vertrou ons op die Here. Nou trek ons uit. Nadat hy met die manskappe beraadslaag het, het hy sy sangers vir die Here aangestel wat sy glansryke heiligheid moes loof, terwyl hulle voor die gewapende manne uitgaan. Hulle moes sê, prys die Here, want vir ewig duur sy troue liefde. Nou, is aangrypend. In die tempel het die volk onder leiding van die Leviete die Here geloof en prys vir die uitkomst wat hy sou gee. Die volgende oggend het koning Josafat daad by die woord gesit, die volk bemoedig om op die Here te vertrou en dat hulle moet vasstaan. En toe gaan hy, koning Josafat, en hy vat die tempelsangers en hy sit hulle voor die soldate. Stel jou voor, die orkest, die slagorkest is voor die soldate in die tanks. So trek ons op. Slagorkest is hier, en dan die soldate in die tanks is achter. So het hulle die oormag, Moabite, Ammoniete, en die mense van die Seerberge, die Meeniete, tegemoet getrek, terwyl die sangers, en hier is die aanhanger uit Psalm 136, ek kan Psalm 136 lees, loof die Here, want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die oppermachtige God, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het groot konings oorwin, aan sy liefde is daar geen einde nie. Magtige konings wat sneuwel, aan sy liefde is daar geen einde nie. En dis wat hulle sing. Soos hulle stap, sing hulle dit. Sing hulle dit. Dis geloof, om te stap. Dis geloof. Nie om te staan nie. Toe was die Bybel, Moses voor die Rooi See, wat het hy gedoen? Die Heer het gesê, steek uit jou staf. Stap. Rooi See voor, Egiptenare achter. Josia voor die Jordaan en vloed. Wat doen hulle? Priesters, ark, vat hulle, voete in die water, stap, gaan oop, jy moet stap. En terwyl die sangers en die volk posisie inneem, deur die vyand al singende tegemoet te loop, bewerk die Here 'n bonatuurlike oorwinning vir Josafat en sy volk. Ons lees verder in 2 Kronieke 20. Die oomblik toe hulle met 'n jubelkreet 'n loflied begin sing, het die Here hinderlaag beskik teen die Ammoniete. Moabite en die mense van die Seerberge wat teen Juda opgetrek het en hulle is verslaan. Die Ammoniete en die Moabite het teen die inwoners van die Seerberge opgestaan. So skielik het hulle onder mekaar begin beklei. Hoe maklik is dit vir die Here om dit nie te doen nie? Eenvoudig. Om hulle aan volledige vernietiging oor te gee en uit te delg. Toe hulle klaar was met die inwoners van Seer het hulle mekaar vernietig. Toe die Ammoniete en die Moabite teen die Ammoniete geveg het, toe hulle verslaan het, toe begin hulle te mekaar te veg. En Juda, toe hulle by die uitkykpos in die woestyn kom en rondsoek na die menigte, kyk, toe lê daar net lyke op die grond. Niemand het ontkom nie. Die Here bewerk 'n wonder. Die vyand beklei onder mekaar en die oorweldige weermag van die vyand verander in 'n weermag van lyke. En Juda het opgetrek. Ons God doen dit so maklik. Hy doen so maklik die onmoontlike vir sy kinders wat heelhartig op hom vertrou. Maar as hy vir u so groot is, dan gaan u nie op hom vertrou nie. As hy regtig vir u almagtige is, dan sal u enige iets vir hom gee. Al wat Josafat en die volk nou kon doen is
wat kon hulle nou doen? Hulle kan net verdwaas. In dankbaarheid die Here eer en loof en prys en in hom die eer gee. En dan lees ons daarvan, vanaf vers 25. Josafat en sy manskappe het gegaan om oorlogsbuit by mekaar te maak. Hulle kry toe groot hoeveelhede toerusting en klere, sowel as waardevol artikels by hulle. Hulle het vir hulle self soveel gebuit, dat hulle dit nie kon dra nie. Hulle was 3 dae lang bezig om oorlogsbuit by mekaar te maak, maar daar was baie. Onthou, dit was die gevolg van die oordeelsaankondiging oor Josafat se lewe. En kyk waar is hy nou. Op die 4de dag het hulle in die Beraka-vallei bijeengekom. Daar het hulle die Here geprys. Daarom word daar die plek vallei van lofprysing genoem. Dit is vandag nog so. Al die manne van Juda en Jerusalem het met Josafat aan die voorpunt omgedraai om vol vreugde naar Jerusalem terug te keer, omdat die Here hulle bly gemaak het oor hulle vijande. Hulle het Jerusalem binnengegaan. Hulle het Jerusalem binnengegaan met harpe, liere en trompette op pad naar die huis van die Here. Vrees vir God het al die koninkryke van die lande oorval, toe hulle hoor dat die Here teen Israëlse vijande geveg het. Josafat se koninkryk het rus gehad, want sy God het hom aan alle kante rus gegee. Wat 'n aangrypende vrug gevolg op die uitkomst wat die Here gegee het. Hulle noem die Beraka-vallei die vallei van lofprysing, omdat hulle daar die Here loof en prys oor die buit wat hy vir hulle gegee het, en vol blydskap, jubelsange, en die slagorkes vooraan, wat uitbundig die Here se lof verkondig, keer hulle terug, en die vijande van Jerusalem, van Juda, was met skrik bevange, en die Here het vir Josafat rus gegee na alle kante toe. Dit loop ook soos 'n refrein, as jy by die Here vertrou, en hy geef jou oorwinning, hy geef die Here jou rus, hy geef jou vrede, hy maak dat jou vijande jou nie aanval nie, maar baie keer toets hy jou eers. Gee jou geveg en oorlog vir die Here en hy gee vir jou vrede. Maar ons wil het so graag self veg. Kom ons leer in 2023 by Josafat hoe dit ons alle probleme, krisis en uitdagings moet hanteer. Kom ons leer die geloofsgewoonte aan om alle probleme, klein en groot, na God te neem in gebed. Dat ek sal leer om klein dingetjies na hom te vat. Dat wanneer die groot dinge kom, ek het geleer het, dan weet ek dit. Dat is die tweede natuur. Om die Here in alles eerste te raadpleeg. Maak die saak wat het is nie. As ek op my lewe terugkyk, dan is daar goed wat ek gedoen het wat dom was. Hoekom? Ek het nie die Here eerste geraadpleeg nie. En dan kyk ek terug en sê ek, sjoe, dit het gebeur na die tyd. Dan weet ek, die Here was my genadig, maar dit was die gevolg van my dwaase optrede, omdat ek nie die Here geraadpleeg het nie. As het by my geloofsgewoonte is om God se aangesig voortdurend en elke dag op te soek en die Here in klein dingetjies te raadpleeg, sal het vir ons, as ek het nie doen nie, sal het vir my moeilik wees om die Here te raadpleeg en volhardend te bid as groot probleme of krisis in my oorval, want is dit vir my te veel. Dan ek nie die verhouding nie. Dan ek nie die dagelikse verhouding met hom nie. Jesus' woorde in Matteus 6:6 moet ons deel wees van ons dagelikse bestaan. Maar jy, wanneer jy bid, ga na jou binnenste kamer, maak jou deur toe en bid tot jou Vader wat in die verborgenheid is, en jou Vader wat in die verborgenheid is, sien, sal jou beloon. Wanneer probleme vir jou te veel is, daar is die antwoord. Dan kan jy spesiale tyd en moeite doen om God se aangesig te soek. Josafat het die volk opgeroep om te vas en te bid. Ons kan ons ook afsonder om God se aangesig te soek. Dr. Frans Jacquard het sy hele week van gebed daaroor gegaan. Maar wanneer jy egter tot God nader in gebed, gaan in geloof na God toe. Gaan in geloof na hom toe. Dis nie nog 'n opsie nie, dis jou enigste opsie. Soos die Hebreërs skrywer sê, want wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die beloon wat hom soek. En hy bestaan, hy is die lewende God. Ek wil afsluit, laat ons, soos koning Josafat, ons harte daarop rig om die Here te soek en hom in alles te raadpleeg op hierdie jaar wat vir ons voorlê. En wanneer jy as Christen bid, weet en besef dat die Here, Yahweh, dit is God se Hebreëse naam in die Ou Testament,
is die soevereine verbondsgod in die geschiedenis, die Vader van Jezus Christus. Hij is die soevereine almachtige God, wat oor die heelal regeer en oor nasies en mense beskik. Jy gaan naar hom toe. En wanneer jy as Christen bid, bid altijd in ooreenstemming met Godse woord en op grond van zijn belofte, soos Josef daar in die tempel. Want het gaat altijd om sy koninkryk, sy wil, sy eer, en nie jou wil, en jou eer, en jou koninkryk nie. En wanneer jy as Christen bid, gee jouself en al je problemen volledig aan die Here oor. Gee alles oor. Soos Paulus in Filippense 4 sê, moet oor niks bezorgd wees nie, maar maak in alles julle begeerders die gebed en smekingen met danksegging aan God bekend. Gee oor, gee oor. En wanneer jy as Christen bid, besef en belei jou eie krachteloosheid en onmag, bly klein in jou eie oë en laag op je grond en soek in absolute afhankelijkheid jou hulp, jou kracht en jou wijsheid by die Here. Soos Efesiërs 16 sê Paulus, vind jou sterkte in die Here en in sy geweldige kracht. En wanneer jy as Christen een saak deurgebid het, klaar gebid het, neem dan positie in met die wete dat God jou gehoor het en dat jou geveg en jou oorlog nou sy geveg is en sy oorlog is en dat hy op sy tyd dit sal hanteer. Baie beter as wat jy dit kan hanteer. Die Spreker-digter bevestig hierdie waarheid vir ons treffend in Spreker 3, 5 tot 6, wat julle allemaal goed ken, en ek sluit daarmee af. Vertrou op die Here, met jou hele hart. Op jou eie insig moet jy nie staat maak nie. Ken hom in al jou weë, en hy sal jou paaie regheid maak. Hy sal jou paaie gelijk maak. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat as ons nou voor u stil word en u aanbid, dan weet ons dat ons aanbid diezelfde God tot wie Josef had geroep het. Die God van Abraham, Isaac en Jacob, God van Moses, God van die profete, die God van die Vader van Jezus Christus, van Paulus, van Petrus, ja, die God wat weer kom. Dankie dat ons kan weet, u is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid. Ons aanbid u. We beginnen van hierdie nuwe jaar en ons onsself aan u kom toewy as gemeente. Ja, Here, in my gebed is dat u deur die Heilige Gees in ons harte 'n honger en 'n dors na u sal sit om u aangesig te soek, om u te raadpleeg, om u wil te doen. In ons persoonlijke levens, voor ons gezinnen, maar ook voor ons als gemeente. Ons wij ons aan u toe, Here. Ons bid het om Jezus ontvang. Amen.